Al Rani met die bal wen. Bal gaan deur die hande, Rian Burger. Die ander die tackle, hy gaan Al Rani is deur. Hier kom 'n 3. Amper onder die paal, goeie 3 Al Rani. Al Rani is 5-0 voor. Dis 'n groot gespeel weer voor. Ons kan nie so lekker daar ver sien nie. Swart kom by die bal uit. Die bal kom hier links los voor speler. Word mooi in die middelveld verdedig deur Al Rani. Los die speler die beste try om sy hande daar deur die tackle te kry. Kan dit nie reg kry nie. Bal uit. Spasie. Goeie duikslag hier so deur Al Rani. Ons is nie heeltemal seker of hy 3 gedruk het daar in die hoekie. Hier kan dalk 'n straf 3 wees vir Al Rani. Ons moet net gou dit lyk dit is 'n straf 3 want die bal kom lekker crisp wel deur. Hulle begin na eerste tackles breek wat so belangrik is in wedstryd soos hierdie. Daai voorvoet beweging. Swart kop op die bal nie pas wat hy afskop nie. Marcel vang die bal onder die pole. Druk 'n 3 met 14 manne op die veld. Kras die eerste skram hier in die tweede helfte. Maar Lemoene sit nou swaar. Skoppie van die kant af. Hy gaan Albert nie. Albeto die binnensentrum het skoonmaak haar. Hy gaan nie uitskoppie vir Marcel Venter die bal misvang. Swart kop onder dit gee vir hom 'n bietjie druk. Marcel breek die tackle. Al Rani in die kant af. Hy stap buitekant toe om die speler. En hy's weg. En punte vir Al Rani. So lekker hoeveel ouers uitgekom het. Daar's 'n paar brawe siel wat in die son sit. Dit is blerry warm. Al Rani wat agtergooi. Taai neer die bal. Shaal Bester is daar in vir Al Rani. Dis groot stoot. Die trekker het momentum gekry. Baie goeie vorm aan hierdie mol van Al Rani. Shaal wat daai man daar uitgooi. Hy sê uit my pad uit klein man. Bal wat wyd kom vir De Wet. Ste binnekant toe, goeie verdediging. De Wet wat sê nee, jy het my nie gevang nie. Al Rani met die bal net weer stadig maak, hulle organiseer. Met die bal weer wyd, goeie hande, bietjie hoog. Maar begin pop. Rian Burger trap binnekant toe. Vang 'n klein gaping. Nou speel die ref voordeel, die skeieradder voordeel vir die hoog tackle daar. Die bal met wyd gaan Al Rani net nommers hierso. Bal agter die hand uit. Trap klein binnekant toe. Klein Sunny Ball passie. Groot hardloop, De Wet skoor. 3 vir Al Rani. 3 vir Al Rani by die telling nou 24-7 maak met die skop om te kom. Lyk vir Al Rani gaan agtergooi, bal gaan agterop, goeie ingooi. Shaal Bester, die groot trekker. Soos hulle sal sê, bus hy gou iemand daar. Lyk my die bus is vol, Janne man. De Wet sê binnekant toe. Met 'n fantastiese breek alweer. Breek 2. En 'n fantastiese. Lyk vir Jan Burger. Al Rani onder die pale. En die telling gaan aan na 29-7 toe met die skop om te kom. Die skram al vir Marco wat daarin gooi. Skram 'n bietjie draai. Bal kom bietjie stadig uit. Verdedigings klaar op. Mischa Groen wil pas vir homself. Bal gaan uit na Finis toe. Hey, my man lyk of hy fantasties is. So gelukkig Al Rani gelaam, maar nie baie spasie nie. Hulle ken hom. Amor die bal gesteel daar deur Hoërskool Al Rani. Erik wat skoon maak met die boksie. Daar's baie spasie daar agter. Baie spasie. Bal op reg vir Al Rani. Ons kyk. Al Rani die bal gooi binnekant toe, stay binnekant toe Al Rani. Hulle gaan weer 'n 3 druk en dit is 36-7 Al Rani met die skop om te kom. Theo, kan jy sien wie die 3 nog gedruk het? Ek is heeltemal oortuig dat dit 'n Al Rani speler is, Janne man. Skram vir swart kop daar nie. Middel van die redelik in die middel van die veld. Skram weer begin opstaan. Strafskop vir Al Rani. 30 sekondes oor om te speel. Die skeieradder wys hulle skiet mekaar met 'n ketty. Hulle begin vinnig dan weer Al Rani. Toe dis te step, bal wat wyd gaan vir Jan Burger. Hy gaan om die eerste verdediger, tweede verdediger, step binne. Gaan hy binne die daar in. Bal binne vir Marvin Petersen. Marvin Petersen verbaas homself weer met 'n stepie. Dan maak De Wet skoon daar, De Wet maak reg gegaan af. Al Rani doen goed om die bal te behou. Bal gaan vir niemand spesifiek nie. Step in die middel. Step in nog 'n keer. Nog 'n keer vir niemand. Dylan Lawrence hier buitekant, step binnekant toe. Die man trek weg. Die man raak so net awesome uit. Vinnig skoon maak nou vir Al Rani. Shaal Bester al haar stoot. Shaal Bester wys vir 3 manne dat die bus heeltemal vol is. En hy sal nie gestuit word nie. Dan gaan hulle weer aan die klein kantjie en nog 'n keer aan die klein kantjie. Die skeieradder is amper op sy hurk om te kyk of hulle al gedruk het. Dan gaan hy weer af. Shaal Bester gaan optel. Gaan dryf hy in en dan druk hy die 3. Die gees by die skool. En is blykbaar moes se gees. Moet sê van mamma se broodjies nou en haar moes se gees. Was 'n lekker dag hier en is goeie gees.
Net die doelskop te kom, hy is bezig om op te laai en dit lyk soos de wet wat gaan palen skoop. En hy syker om deur die middel van die palen. Dis die einde van die wedstrijd. 43-7 in Alderheinse guns.